So ek wil graag saam met jou Handelinge 28 lees. Dit is 'n ongelooflike storie eintlik hoe die Here my hierdie week gevat het en teen donderdag eintlik heeltemal op 'n ander rigting gesit het en toe gister weer 'n bietjie dieper op 'n ander rigting. So ek wil saam met jou lees vanuit die laaste gedeelte van Handelinge, Paulus se tydjie in Rome. En dit is so kort, dit is eintlik so kort af, die boek eindig so kort, maar lees saam met my by vers 16. Handelinge 28 vers 16. Na ons aankoms in Rome het Paulus die vergunning gekry om op sy eie te woon met 'n soldaat om hom te bewaak. Drie dae later dat die Joodse leiers na hom toe uitgenooi, toe hulle bymekaar gekom het, het hy vir hulle gesê, broers, ek het niks teen ons volk of teen die gebruike van ons voorvaders gedoen nie. En toch is ek in Jerusalem gevange geneem en in die Romeine uitgelewer. Hulle het my verhoor en wou my loslaat, omdat daar geen rede was om my ter dood te veroordeel nie. Maar omdat die Jode daardien beswaar gemaak het, is ek gedwing om my op die keizer te beroep. Dit beteken echter nie dat ek 'n aanklag teen my volk gaan inbring nie. Dit is dan die rede waarom ek u laat roep het, om u te ontmoet en met u te praat. Ek is in hierdie boeie ter wille van hom vir wie Israel verwag. Toe sê hulle vir hom, ons het geen briewe oor u van Judea afgekry nie, en nie een van ons broers het berig oor u gebring of iets kwaads van u gesê nie. Ons wil graag hoor wat u dink, maar al wat ons weet is dat daar oral teenstand teen hierdie rigting is. Hulle het 'n datum met hom afgespreek en op daardie dag daar nog meer mense na die plek toe gekom waar hy gebly het. Van vroeg die môre tot laat die aand het Paulus die koninkryk van God vir hulle verduidelik en hulle uit die wet van Moses en uit die profete probeer oortuig van Jesus. Deur sy uiteensetting het daar party oortuig geraak, maar ander wou nie glo nie. Hulle was dit nie met mekaar eens nie en hulle het weggegaan, maar Paulus het nog eers dit vir hulle gesê. Hoe waar is dit toch wat die Heilige Gees by monde van die profeet Jesaja vir julle voorvaders gesê het? Hy het gesê, gaan na hierdie volk toe en sê vir hulle, julle sal hoor en toch niks verstaan nie, en kyk en toch niks sien nie. Hierdie volk se verstand is afgestomp, hulle het hulle ore toegedruk en hulle oë toegemaak, so dat hulle nie met hulle oë kan sien en met hulle ore kan hoor en met hulle verstand verstaan en hulle bekeer en ek hulle gesond maak nie. Jode, nou moet julle goed verstaan, dat God se boodskap van redding na die heidennasies toe gestuur word. Hulle sal luister. Paulus het 'n volle 2 jaar lank in die huis gebly wat hy gehuur het. En hy het almal ontvang wat hom kom besoek het. Hy het die koninkryk van God verkondig en die mense alles oor die Here Jesus Christus geleer. Hy het dit gedoen met die grootste vrymoedigheid en sonder enige verhindering. En so eindig die boek Handelinge. So Paulus is in Rome om homself op die keizer te beroep. Want sien, die Jode het hom beskuldig. Hulle het hom beskuldig dat hy 'n ketter is, dat hy 'n leier van 'n sekte is. In hoofstuk 23, in 24 vers 5, som dit eintlik vir ons die beskuldiging so mooi op. Ons beskou hierdie man as 'n gevaar vir die samelewing, sê Handelinge 24 vers 5. Hy bring skeuring in die Joodse geleedere, dwars oor die wêreld. Hy is 'n leier van die dwaalrigting van die Nasareëners en toe hy probeer het om selfs die tempel te ontheilig, het ons hom gevange geneem. Dis die aggressie waarmee die Jode eintlik reageer op Paulus se boodskap. Toe kom hy voor Festus, eers Felix, die goewerneur van Judea, die Romeinse goewerneur, en Felix sê, nee, hierdie man is onskuldig, maar Felix wou in die goeie boekies van die Jode gebly het. So vir 2 jaar bly Paulus nog steeds in Jerusalem in die tronk. 'N nuwe goewerneur kom, Festus, hy hoor Paulus se saak en hy sê, hierdie man het geen skuld of niks verkeerd gedoen om die dood te veroordeel nie. En in daai tyd kom die nuwe koning, koning Agrippa en sy vrou Bernice en hulle kom kuier by Felix en hy luister ook na Paulus se storie. En selfs hy sê Paulus is onskuldig.
Tot in die Joodse raad was daar een kwestie, was daar spanning tussen is Paulus schuldig of is hij niet schuldig nie. En daarom moet hij Rome toe gaan. Daarom moet hij op Rome, homself op Rome beroep, om by die keizer sy onskuld te kan bekrachtig. Nou die boek Handelinge eindig eintlik so stomp, dat ons nie eindelijk weet of Paulus by die Rome, by die keizer was nie. Ons weet nie eindelijk wat gebeur het hierna nie. Maar is dit nie mooi nie? Dis asof die Heilige Gees wil kom sê, ons skryf die volgende hoofstukke van Handelinge. Dis ons wat aanhou. Jy sien, Paulus' patroon was precies dieselfde. In elke stad wat hij gekom het, het hy 'n patroon gehad. Hy kom heel eerste en roep die Jode. Hy roep die mense wat hom vervolg. Hy roep die mense wat hom sleg behandel. Hy weet, die waarschijnlijkheid is dat ek gaan uit die stad uit moet vlug, of hulle gaan my vang en ek gaan in boeie uit die stad uitgelei word, maar hy roep nog steeds die Jode. En dan, dit is asof Romeine 10 vers 1 eindelijk waar word. Romeine 10 vers 1 sê, Paulus, my harte wens vir die Jode is dat hulle gered moet word. Hy tree op uit liefde. Dan vertel die tekst ons, hulle kry nog een datum, hulle maak een afspraak en daar kom meer mense as wat oorspronkelijk daar was. Interessant, daar was tussen 7 en 10 synagoges in Rome, so dit was een groot aantal mense, een groot aantal Jode. Daar was een klomp invloedrijke Joodse leiers en Joodse bezigheidmanne in Rome en hulle allemaal kom. En dan sit Paulus van vroegochtend tot laat aand en hy praat met hulle en dan gebeur die volgende patroon. Want weer gebeur dat daar dat partij glo, en partij glo nie. Partij sê, hierdie waarheid wat hierdie man vir ons uit die geskrifte, uit die Oud Testament uit leer, dis werkelijk so, Jesus is die een wat ons verwag het, en anders sê, nee, dit is nie die waarheid nie. Julle hoor, elke keer, in hoofstuk 14 in Ikonium, in hoofstuk 17 in Thessalonica, hoofstuk 18 in Korinthe, hoofstuk 19 in Efese, elke keer gebeur dieselfde. Dit is die eenvoud van die evangelie. Dit was in Paulus' tijd so, dit is in 2019 precies selle, of jy glo dit, of jy glo dit nie. Nou pan intended, maar daar is geen, alle paaie lei nie na Rome nie. Daar is een pad na God. En dit is Jesus, die weg, die waarheid, die lewe. En dit is hoekom Jesus kom. Jesus is die hoop vir Israel. Israel is van ons stel om hom raak te sien. Die Jode is veronderstel om te sien, hier is die Messias, ons verwag hom al so lang. En dan kom Jesus, en dan sien hulle hom nie. En dis die wending wat in Handelinge 28 gebeur. Die wending gebeur, want vir die vierde keer word Jesaja 6 vir die Jode gesê. Die eerste keer wat Jesaja 6 gesê word, is in die context van Jesaja. God roep Jesaja om vir die volk te sê, julle leef in sonde, julle luister nie wat ek sê nie, ek waarsku, en nou bring ek 'n hardheid oor julle hart. Nou bring ek 'n afgestompte verstand. Nou maak ek julle oë dof en julle ore doof. Maar daar sal 'n stomp oor bly, sê Jesaja 6, ook is gekkie oor. Daar sal bly 'n stomp oor en daar sal nuwe lote aan hierdie stomp ingeënt word. En ons weet in 2019, dis die heidene nasies, dis ons, dis ek en jy, wat geluister het toe daar vir ons gesê het, dat Jesus die Messias is, dat die opstanding van Jesus die waarheid is, dat Jesus gekom het en dat Jesus ingetree het in ons wêreld. Ons is die lote, volgens Romeine 9, 10 en 11, asseblief gaan bestudeer dit. Ons is die lote wat aan die stomp ingeënt is. En onthou, Paulus is 'n Jood, so wanneer hy Handelinge 28 of in Handelinge 28 vir die vierde keer Jesaja 6 aanhaal, dan weet hy, hy is die erfgenaam van hierdie lood, hy is deel van hierdie afstammeling van die hoop wat gebly het. Die tweede keer wat Jesaja 6 aangehaal word, is deur Jesus self in Matteus 13. Jesus sê vir die Jode, hy praat met hulle in gelykenisse, hy praat met hulle omdat hy die Messias is. Hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. En hoe reageer hulle? Hulle verwerp hom. En dan vra sy apostels, Here, maar hoekom praat hy in gelykenisse met die Jode? En dan sê Jesus, Jesaja 6, daar is 'n hardheid oor hulle hart. Daar is 'n dofheid. Daar is 'n afgestomptheid. Want daar is ongeloof.
In Johannes 12 word Jesaja 6 ook aangehaal. Lees dit saam met my, Johannes 12 vers 37. Alhoewel Jesus so baie wondertekens voor die mense gedoen het, het hulle toch nie in hom geglo nie. So moes die woorde van die profeet Jesaja vervul word, dis Jesaja 53. Here, wie het geglo wat ons gehoor het, en aan wie is die mag van die Here geopenbaar? Dis aan hierdie mense geopenbaar, maar toch glo hulle nie. Nou vers 39, waarom hulle nie kon glo nie, sê Jesaja ook elders, en dis Jesaja 6. God het hulle oë blind gemaakt en hulle verstand laat afstomp, sodat hulle nie met hulle eie oë kan sien en met hulle verstand kan verstaan en hulle bekeer en ek hulle gesond maak nie. Lees mooi, vers 37 sê, hulle het nie geglo nie. Word in vers 39, hulle kon nie glo nie. Jy sien, want Johannes openbaar Jesus as die levende brood. Hy openbaar Jesus as die weg, die waarheid, die lewe. Hy openbaar Jesus as die ewigheid, die opstanding en die lewe. Hy openbaar Jesus in sy volheid. En wat doen die Jode? Hulle ontken hom. Hulle verwerp hom. Hulle beledig hom. En uiteindelik vermoor hulle Jesus. En dis asof God nou by die monde van Paulus amper half 'n finale stempel kom sit op die Jodese ongeloof wat beloon word met 'n stuk hardheid. Want dis wat hier gebeur. Wanneer Paulus die evangelie verduidelik, wanneer hy die evangelie bring, van vroeg tot laat met hulle praat oor die geskrifte, en vir hulle wys uit die Ou Testament dat hierdie Jesus die waarheid is, dat hy die enigste waarheid is, dan verwerp hulle hom weer. En die wending wat in Handeling 28 gebeur is amper half een stuk heilige woede, is amper half een stuk ongemak wat Paulus kon bring en sê die laaste woord, hy sien hulle amper daar by die deur staan, hulle is kwaad, hulle wil uitloop, en dan sê Paulus, die laaste woord voor julle gaan moet julle weet, hierdie woord het nou waar geword, want julle harte is hard, in ongeloof kom sê God, julle sal nie my glo nie, en nou verskuif my aandag, nou verskuif my hart van julle na die heidenasies, want hoekom, hulle sal luister, julle het nie geluister nie. Julle is doof vir die evangelie. Julle is hard in julle hart, want julle het 'n vooraf hardheid van ongeloof. En nou kom ek teen julle, en ek kom sê, nou maak ek 'n skuif. Maar daar bly stomp oor. En dis Paulus. Dis ek en jy. Ons word ingeënt. God stuur 'n hardheid oor hulle harte, om daar 'n wortel van ongeloof in hulle hart is. Gaan lees Romeine 9, 10 en 11. Dan praat Paulus en hy verduidelik hierdie ding eintlik teologies so goed. En hy praat van Farao wat gehoor het en nie geglo het nie. En uiteindelik het God sy hart hard gemaak. Het God hom verblind. Hulle sal luister. Dis die belofte. Die belofte is dat ek en jy is die heidenasies wat gehoor het. Ons het geluister na God se roepstem. Ons het verstaan dat Jesus die waarheid is. So hulle sal luister het in ons waar geword. In die kerk van China waar geword. In die kerk in Suid-Afrika waar geword. Vriende, nou wat maak ons met Israel? Het God nou vergeet van Israel? Is die Jode nie meer God se volk nie? Het God 'n saak? Het hy nog 'n saak met Israel? Natuurlik het hy nog 'n saak met Israel. Oorweeg Romeine 11 vers 25 wat sê die verharding het oor 'n deel van Israel gekom en duur totdat die volle getal uit die heidene nasies in die koninkryk ingegaan het. In vers 32 sê hy dat God het almal, Jode en heidene, het hy aan die ongehoorsaamheid oorgegee, sodat hy hom oor hulle kan ontferm. So daar kom 'n dag dat die Jode gaan opstaan en sê, hierdie was werklik die waarheid. Daar kom 'n dag dat die ganse wêreld voor Jesus sal kniel, en elke knie sal buig, en elke tong sal bely, dat Jesus alleen die Here is.
So die Jode wou nie glo nie, en daarom het God sonder om hulle te los, beweeg na die heidenasies om sy taak te volbring. Want jy sien, dis Godse strategie. Van die begin van die verbond af, het God gesê, julle is my uitverkore volk. Julle moet 'n lig wees vir die nasies. Hy sê elke keer met die verbondsluiting, dat jy en jou nageslag, en dus ook om ons vandag hier kan sit, ons is deel van die verbonds nageslag, ons is deel van die verbonds volk. Maar Israel was doof vir Godse stem, om te sê, wees 'n lig vir die nasies. Hulle kon nie, want hulle het nie geglo in die lig wat die duisternis verdoof nie. En daarom, en dis nou my eintlike punt vandag, wil God vir my en vir jou as kerk gebruik om sy werk in die wêreld klaar te maak. Daarom het ons 'n evangelisasie taak. Daarom het die kerk 'n roeping tot evangelisasie. Daarom het die kerk, ek en jy, die liggaam van Christus, die mandaat van God, om na die heidenasies toe te gaan, om na mense toe te gaan wat nie in Jesus glo nie, en vir hulle die lig te wees, en vir hulle te vertel van die redding van God. Dis wat Paulus in Handelinge 28 sê. Die redding van Jesus sal na die heidenasies toe gaan. Nou oorweeg saam met my, 1 Petrus 2 vers 9. En dis hier waar het interessant raak vir my, want gister met ons leraars en kerkraad wegbreek, het ek gestap, en ek diep ver in die bos ingestap, en op stadium in 'n boom gaan sit, en soos Saggeus vir die Here gevra, geef my 'n woord, en soos Willem altyd my leer, lees, hou aan waar jy nou lees. As jy besig is met 1 Petrus, hou aan met 1 Petrus. En toe lees ek hierdie kosbare stuk vers, vriende en God, praat met ons. 1 Petrus 2 vers 9, julle, komma, daarenteen. Met ander woorde, Israel het nie geluister nie. Israel, die volk wat ek gekies het oorspronklik om my werk te doen, het nie geluister nie, maar julle daarenteen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Dis ons mandaat, dit is ons identiteit. Ek is so bewus daarvan dat in Morletta Park, in hierdie tyd waarin ons is, gaan dit toe oor die gemeente. Ons is op die voorblad van die koerante, ons is in die nuus. Dit gaan net oor die gemeente, terwyl het eintlik net oor God gaan, terwyl het oor Jesus gaan, terwyl het oor die redding gaan van Jesus in die wêreld, terwyl ons leef in 'n wêreld wat verlore gaan, wat so slaap, wat so lou is, wat so niks met God te doen het nie, net wanneer dit hulle pas, sal hulle God nader. Hulle gaan verlore, en ek en jy worry oor wat ons op die voorblad doen of nie doen nie. Dit gaan oor Jesus. Dit gaan oor 'n liefdesverhouding met Jesus. Julle daarenteen. Nee, jy moet nie hande klap nie. Hierdie is 'n ernstige saak, het ons luister na wat God vir ons sê. Julle daarenteen is 'n uitverkore volk. God het vir my en vir jou kerk in Suid-Afrika uitgekies. God het 'n plan. God het 'n mandaat. Hy het 'n hart vir ons. Wil ons soos Israel wees en afgestomp raak? Of sit ons genoeg by die voete van Jesus om te hoor wat sy plan is? Leef ons in totale afhanklikheid voor hom. Die kerk in Suid-Afrika is die uitverkore volk. Ons is 'n nasie wat vir God afgesonder is. Ons is heilig. En ons behoort heilig te wees, want God is heilig. Dit gaan nie oor of ons getalle toeneem of afneem nie. Dit gaan nie oor ons geld of ons bankbalans wat werk of nie werk nie. Dit gaan nie oor wat se kar jy ry of waar jy bly nie. Dit gaan oor as jy afgesonder vir Jesus. Spreek jou lewe van heiligheid.
Hier moet iemand een amen sê. Dis die belangrike plek waar haar hande geklap moet word, want God kom vra, hoe lyk jou hart? Is jy afgesonder vir Jesus? Jy is die eiendomsvolk van God. Jy behoort nie aan jouself nie. Jy is gekoop en die prys is betaal. Deur 'n kruis wat pyn was, is jy gekoop. Jy is die eiendom van jou Vader. Dit is dan so lekker om ons lewens te beplan. Om uit te kom by 'n plek wat ek wil wees, om doelwitte te hê wat ek bereik het. Maar ons sit die pot mis, want dit gaan nie oor ons nie. Israel was in godsdiens. Petrus sê vir sy gelowiges wat verspreid is oor die Romeinse wêreld, julle kry swaar. Julle is verstrooid. Julle verlang terug na Jerusalem. Julle word vervolg. Maar julle behoort aan God, nie aan jouself nie. Jy is die eiendomsvolk van God. En dan Israel, Morletta Park, kerk in Suid-Afrika. Jy is die volk wat geroep is om die wêreld te vertel van die verlossingsdade van Jesus. Van hom wat jou uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Dis wat jy verkondig. Ek het tussen gister en vandag nie noodwendig vreeslik tyd gehad om die woord verkondig te gaan bestudeer nie. Maar ek het wel vanoggend gesien, hierdie verkondig woord in die Grieks is die woord exangelion. Gewoonlik is die woord verkondig euangelion. Dis 'n werkwoord van evangeliseer. Dis 'n werkwoord van bring die goeie genade, bring die goeie nuus. Die evangelie. Wat doen ons as kerk? Ons evangeliseer, want ons bring evangelie. Ons is besig met evangelie. Dan is ons besig met evangelisasie. Ons is besig om die verlossingsdade van Jesus aan mense te bring. Hoekom? Want hy het ons uit die duisternis uitgebring na sy wonderbare lig. Ons is besig om sy naam groot te maak. Ons is besig om sy glorie te besing. En dis wat exangelion beteken. Exangelion beteken soos ons God loof, soos ons God prys, soos ons in verwondering voor God sit, omdat hy ons uit die duisternis geruk het na 'n wonderbare lig, is mense besig om Jesus in ons lewens te sien. Is mense besig om te hoor van die verlossingsdade van die Here. Julle ouens, ek kan nie verstaan hoekom ons in Suid-Afrika nie praat oor God nie. Hoekom ons net by die kerk praat. Maar sonndagmiddag, as ons braai, of saterdag aand, as ons rugby kyk, dan praat ons nie oor Jesus nie, behoede my. Ek praat met God, of ek praat oor God met God, dis ons mentaliteit. Terwyl God wil hê dat ons moet praat met mense rondom ons. Ek hoor hierdie week, dan sê mense, dit is so moeilik om te praat oor Jesus. Twak! Hy het jou gebring uit duisternis na 'n wonderbare lig. Hoe moeilik is dit om dit te sê? Is jy by die voete van Jesus? Is jy by die voete van Jesus? Leef jy in aanbidding voor God? Dan sal jy praat. Dan sal mense rondom jou weet dat Jesus die waarheid is. Verstaan julle wat hierdie woord beteken? Exangelion. Ons verkondig die genade van Jesus. Ons kan nie anders nie. Ons kan nie anders nie. Dit is so maklik. Ons duim sê, ons het 'n behoefte aan God. Elke mens het 'n behoefte aan God.
Maar sonde kla ons aan, dis wat die woord sê. Ons kan nie met sonde, met die aanklag van sonde, in Godse teenwoordigheid kom nie. Daar is een scheiding tussen ons en God, die langste vinger. En daarom kom Jesus, die hemelse bruidegom, en hy tree in die wereld, en hy kom ruk ons weg uit die duisternis, en sit ons in een wonderbare lig wat ons in aanbidding voor Jesus bring, en al wat ons nodig het is een klein bykie geloof. So eenvoudig is dit. In Johannes 5 vers 12 sê, wie die Seun het, het die lewe, wie nie die Seun het nie die lewe nie. Dis geloofsekerheid. Jy is either in Jesus en jy weet dit, of jy is nie in Jesus nie en jy leef dit nie. Jesus het jou of uit die duisternis uitgebring in een wonderbare lig, of jy leef nog hier in die skemer iewers rond. Jy dink dalk, jy is weggeruk. Jy leef dalk as 'n mens wat elke Sondag kerk toe kom en by die kerk oor Jesus praat, maar in jou lewe, wanneer jy vanaand in daai laaste oomblik van jou dag jou oë toemaak, dan praat jy met jouself en nie met God nie. Dis die aanklag. Vergewe my, kan ek die huisligte kry asseblief? Jammer YouTube, maar ouens, werk net saam met my, die woord sê, julle is die uitverkore volk. Wie is die uitverkore volk? Ons. Wie moet vertel van Jesus' liefde? Wie moet gaan naar die wereld toe, wat smag na een verlosser? Kan ek dit harder kry, asseblief? Wie? Die kerk in Suid-Afrika. Die kerk moet opstaan, ons is een sleeping giant, ons ken nie die uitvloed van ons mag nie, maar ons getuienis dra die mag om op te staan in een wereld. Ek kan nie verstaan hoekom mense kan leef in een wereld waar, miskien moet ek het so sê, my collega's steel nie geld nie, my collega's gebruik nie die naam van die Here ydelik nie, my collega's verduister nie miljoene om kontrakte te kry nie. Dis julle wereld, kerk van Suid-Afrika. Dis julle wereld wat kan opstaan in die ongeregtigheid van die wereld. En Jesus' verlossing kan inspreek om iets van Jesus' verlossing in die lig in te bring. Want julle is uitgeruk uit die duisternis en lewe in 'n wonderbare lig. So weer eens, die vraag is, wie moet dit doen? Ons moet dit doen. Dis wat die woord sê, julle is die uitverkore volk. Julle is die nasie wat vir God gevat is. Julle behoort nie aan julleself nie. So jou drome en dit wat jy graag wil doen in jou lewe en jou aspirasies en jou ambisie in hierdie wêreld, wat gewoonlik net geld is, wat gewoonlik net status is, is nul. Dis duisternis. Die nog Godse ambitie wat sê, julle. Want hoor wat sê die woord? Hoe julle dit maak my opgewonde. Hulle sal luister. Mag het wees dat ons eendag in die hemel kom, en die Here vir ons die skares mag het wees dat die Here eendag vir ons in die hemel die skares wys omdat ons gepraat het, omdat ons die mandaat wat God vir ons gegee het, ek wil amper sê 4 keer, doen. En daar waar begin het, begin by die voete van Jesus. Begin by die voete van Jesus. Vriende, die Chinese kerk is vir ons een voorbeeld in dit. Hulle sien ons so vandag. Die blote feit dat hulle hier is, kom sien ons.
Het jy geweet dat in 1949, net toe die Koue Oorlog begin het, toe die communisme die gordijn gesak het, was daar 750.000 wedergebore kinders van God in China. Vandaag is ons onzeker oor hoeveel daar is. Party bronne sê dat daar 30 miljoen gelowiges is. Ander bronne, en dit is baie conservatief, ander bronne sê dat daar 100 miljoen gelowiges is. Ander bronne sê dat daar 200 miljoen bronne is, of gelowiges is. Dat is een wat, ou wat skryf, hy sê, only God knows. In een generatie. In een generatie. Hierdie ouens het geluister toe God gepraat het, toe God gesê het, julle daarenteen. Hulle het iets verstaan daarvan. Francis Chan maak 'n onderskeid tussen die kerk in Rusland en die kerk in China, albei agter die ystergordyn. Die kerk in Rusland was gebou om strukture en hiërargieë en mense en ordes. Die kerk in en het gevou. Die oomblik toe die Koue Oorlog kom en die kerk uitroei, toe is die kerk dood. Maar die kerk in China het gefloreer. Die kerk in China het exponentieel gegroei. In een generatie ten minste 40 keer groter geword het, 60 keer groter, 80 keer groter. Hoekom? Omdat hulle in die lig gelewe het. Omdat hulle in die wonderbare lig van Jesus was. Omdat hulle by die voete van Jesus gesit het, hulle kon nie anders nie. Daar is soveel vervolging in die kerk van China, dat hulle gegroei het, dat hulle by mekaar gekom het en geleef het, dit ten spuite van die vervolging. Het jy geweet dat in China is daar van die meest gesofistikeerde surveillance in jou leven? In die einde van 2019 is daar 450 miljoen kameras wat die mense van China dophou. Hulle het een systeem wat hulle noem een citizen score, wat jou dophou, waar jy werk, hoe jy reis tot by jou werk, waar jy bly, met wat die vriende jy is, of met wie jy vriende is, en of daai mense betroubaar is of nie, wat jy koop, hoe jy dit koop, hoe jy reis, alles word opgehou, en alles word saamgevoeg in die type van een kredietscore. En dit bepaal eintlik jou lewe, dit bepaal hoe jy rentekoerse betaal, hoe jy kredietwaardig is, dit bepaal wat se voorregte jy het in term van belastings en al die goed, dit is terrible. Maar ten spuite hiervan, leef hulle met die oortuiging. Die werkers in China vertel ons hierdie fantastiese stories, dat as hulle terugkom uit die land uit, en hulle kom terug na Suid-Afrika toe, voor hulle vlieg, dan word af hulle gesê, jy het hierdie tyd ingekom, jy het met daai ouwe gesprek gehad, jy het dit gesê toe jy met daai ouwe in gesprek was. Hulle het so gesofistikeerde surveillance, dat hulle self die vibrasies op vensters kan opneem, om te kan weet wat die mense sê. Is amper half die teenoorgestelde van Jesaja 6. Die Chinese regering het oë wat nie kan sien nie, het ore wat nie kan hoor nie. Maar die kerk groei. My vraag is hoekom. Ek glo die antwoord lê in Openbaring 12. Openbaring 12 is die verhaal van die kerk wat 'n kind laat gebore word. En 'n draak, die duivel, en het is nie toevallig dat die draak een Chinese symbool is nie, die duivel wat die kind wil steel. Maar dan sê vers 11, hulle het self die oorwinning, dit is die mense, die kerk, die vrou, hulle het self die oorwinning oor hom behaal, danksy die bloed van die lam en die boodskap waarvan hulle getuig het. En hulle het nie hulle lewens so lief gehad, dat hulle onwillig was, om vir hom te sterf nie. Jy sien my vriend, dis die uitdaging wat ek en jy het. Die kerk in China verstaan iets van sterf in jouself. Die kerk in China verstaan iets van, dit gaan oor die wonderbare lig waarin ek is. Dit gaan oor die voete van Jesus. Dit gaan oor om verhouding met Jesus te leef. En nie 'n godsdienst of ritueel van elke week kerk toe kom en lekker dinge. Dit gaan oor, as jy Jesus het, dan het jy lewe. En dan beteken dit, die rest van my lewe is irrelevant. Dan beteken dit, wat ek kry en wat ek ry en waar ek bly, Jan Lou, beteken niks. Want het gaan oor hom. Dan beteken dit, ek het amper tronkstraf as 'n rite of passage.
Ek word vervolg en ek is blij daaroor. Want dis ek wat in my hart leef. So die vraag vir die kerk in Suid-Afrika, as die kerk in China by ons keier is, is ons bereid om ons lewens af te lê? Ons word beskerm deur die bloed van die lam verseker. Is ons bereid om Jesus liever te hê as myself? Paulus leer ons 5 dinge oor evangelisasie. Hy leer ons 5 goed van exangelion, van om God te loof vir sy wonderbare lig en eenvoudig net daar te praat. Die eerste is hy leer waar Paulus gepraat het. Paulus het ooral gepraat, hy het in boeie gepraat, in Handelinge 28. Hy was geboei aan 'n soldaat, maar het hou hom nie terug nie. As jy Handelinge lees, dan lees hy van hoe hy op strande gepraat het, hoe hy op see gepraat het, hoe hy in sinagoges gepraat het, hoe hy in huise gepraat het, hoe hy op markpleine gepraat het. Paulus het eenvoudig oral en op enige plek die evangelie van Jesus gedeel. Kolossense 4 vers 5 skryf hy, tree met wysheid op teenoor die mense wat nog buiten die gemeente is, maak die beste van elke geleentheid. Jy sien, dis wat Paulus wil hê. Hy wil hê, ons moet so 'n vitaliteit, so 'n energie in ons hart hê, so 'n opgewondenheid oor die duisternis wat ons uit weggeruk is en in die wonderbare lig geplaas is, dat ons nie anders kan as om te praat nie. In ons kantore, in ons huise, in ons vriendskappe, terwyl ons sport speel, terwyl ons shopping doen, wherever ook al, waar ons is, praat oor Jesus, praat oor die redding, praat oor die verlossingsdade, dis waar dit gaan. Weet jy hoe hy gepraat? Hy praat met liefde, dis sy patroon, hy is so lief vir hierdie volk Israel. Hulle haat hom, hulle bespot hom, hulle maak hom seer, maar hy kom terug na hulle toe, want hy is lief vir hulle. Hy kan nie dink dat sy mense verlore moet gaan om nie Jesus te ken nie. Daarom is daar 'n besorgdheid in sy hart. Dis hoe hy praat. Hy praat met liefde. En hoe hy praat met die Bybel. Met alles wat hy sê, wat hy terug Bybel toe. In Athene, wanneer hy praat oor die onbekende godheid, die afgod aan die onbekende godheid, dan praat hy Bybel sonder om een keer te sê, dit staan daar en daar en daar. Hy praat woord. En hoor mooi, hy praat Ou Testament, nê? Hy het nog nie die Nuwe Testament geskryf toe nie. Hy praat heeltyd vanuit die geskrifte. Dis wat Jesus, dis wat Paulus doen. Ons leer ook wanneer hy praat. Vers 17, hy praat dadelik. Sy bokse is nog nie uitgepak nie. Maar hy praat dadelik. In ons term het hy nog nie gedekkerheid nie, hy praat dadelik. Hy roep die ouens onmiddellik, want ek is so lief vir julle. Ek het 'n boodskap wat ek vertel. Ek is uit die duisternis in 'n wonderbare lig in. Ek kan nie anders as om die verlossingsdade van Jesus te praat nie. Vers 23, hy praat sonder om moeg te word, van vroegoggend tot laat aand. Vers 31, hy praat sonder om op te hou. Vir 2 jaar hou hy aan. Ons weet nie hoe lank nog hy aangehou het nie. In vers 31, hy praat met boldness, met vrymoedigheid. Praat Paulus. En dis ook om hy vir Timoteus skryf, 2 Timoteus 4 vers 2, hou aan om die woord te leer, tydig en ontydig. Of het nou pas in die konteks en of het nou nie pas in die konteks nie. Of jy nou vir mense wil tevrede stel en of jy nou nie vir mense tevrede verstaan nie, praat net die woord. Leer net die Bybel. Want dit kan mense uit die duisternis uitvat na die wonderbare lig. Ons lees teenoor wie Paulus gepraat het. Oor is dan maklik vir ons om te kies met wie ons wil praat, om te kies met wie ons verhoudings wil hê. Maar Paulus het met almal gepraat, met Jode en met nie-Jode. En dis hoekom hy sê, hulle sal luister. Daar's 'n pragtige verhaal in Handelinge 10. In Handelinge 10 sit Petrus op die dak van die huis van Simon die leerlooier. En hy's honger en hy bid. En iewes skielik gaan hy in geesvervoering en hy sien 'n doek wat afkom met reindiere en onreindiere. En God sê vir hom, slag en eet. En Petrus sê, maar Here, hoe kan ek iets wat onrein is? Nog nooit het ek iets wat onrein is geëet nie. En God sê, hoe kan jy, mens, iets wat rein, wat ek rein verklaar het, onrein verklaar?
God kom breek al sy vooropgestelde theologische, maar ook sociale grense totaal af. In diezelfde tijd wat hij die geestvervoering krijgt, krijgt Cornelius, een heiden, aan die andere kant van die wereld, in Macedonië, krijgt hij die visioen om naar Simon toe te komen, naar Petrus toe te komen. En hij stuur sy mensen. En dan sê dit in vers 28, hoofdstuk 10, Handelinge 10, vers 28, sê Petrus vir die ouwens, God het vir my gewys dat ek geen mens as onheilig of onrein mag beskou nie. Geen mens. Paulus praat met allemaal. Kerk, met wie praat ons? Daarom skryf Paulus in Kolossense 3 vers 11, hier is het nie van belang of iemand Griek of Jood, besny of onbesny, andertalig, onbeskaaf, slaaf of vry is nie. Hier is Christus alles en in allemaal. Christus. Die laaste ding, waaroor gaan Paulus die evangelisasie? Het gaan oor Jesus. Het gaan oor die opstanding. Het gaan oor die waarheid. En dis dit. Ja, hy leer hulle die dogma. Ja, hy spreek in die wereld in. Maar Paulus praat nie oor twisvrae nie. Hy word nie 'n politieke leier nie. Hy bly by Jesus. Dis wat hy sê in Handelinge 20 vers 24, wat sy lewenstaak is, dubbelpunt. Dit is om die evangelie van God se genade te verkondig. So ek sluit af, kerk in Suid-Afrika en kerk in China. Jesaja 6 het 4 keer die volk veroordeel, omdat hulle 'n ongeloof in hulle hart gehad het. En daarom lê die mandaat wat God oorspronkelijk beplan het vir die volk Israel, lê by ons. Daarom word die verantwoordelikheid oorgedra na ons toe, om die verlossingsdade te verkondig, sodat mense van die duisternis geruk kan word na 'n wonderbare lig. Dis nie meer hulle nie, dis ons. En daarom was die uitdaging daai oggend by die swembad so groot. Want die dragonfly wil verdrink. 90% van China se bevolking is onbereik met die evangelie. 90%. Uit die 554 volkegroepe, ons het 11, is daar 445 wat nie 'n Bybel of 'n evangelis het nie. 90%. Maar die goeie nuus vanoggend is dat ons hoef nie China toe te gaan nie. China is reeds by ons. Oom Piet en Esther wat daar aan die ander kant sit, sendelinge gewees al hele lewe lank en een dag lank gebid vir die Here gevra, China gaan verlore. Hoekom is daar so min Suid-Afrikaanse sendelinge wat China toe gaan? Hoekom het niemand 'n hart vir die sluimerende reus nie? Hoekom is 90%, ek weet nie toe, miskien meer, hoekom is so baie van hierdie land versluier vir die evangelie? Toe wys die Here vir oom Piet dat hy moet gereed maak, China kom hierna toe. En dan kan die kerk in Suid-Afrika
wakker gemaakt word, gemobiliseer word, hulle mandaat vat om by die nasies uit te komen. Hoor jullie die guns van God op ons? Hoor jullie die genade wat God vir ons gee, zodat ons niet ook Jesaja 6 se verdoeming hoef te tref nie. En toen hij een paar weken geleden die flyers sien van ons Chinese werkswinkel, omdat die dragonfly verdrink het, toe weet hy, die tijd is hier. Destijds toe die Heere met hom gepraat het, het hy 40.000 Chinese Nieuwe Testamente gekoop. Als een profetische gehoorzaamheidsdaad om te zeggen: Heere, die kerk is gereed voor een tijd zoals nou. Jelle daarenteen, ons wil vandaag voor elke gezin een gee wat in jou huis moet lee, wat in jou kar moet brand, wat in jou handsak een magneet moet wees vir die Chinese, saam met wie jy woon en werk en leef. Ons wil jou uitdaag om hierdie mense wat alleen is, wat geïsoleerd is, hulle woon dikwijls achter hulle winkels, ons kan hulle of verwelkom, of ons kan hulle ignoreer. Maar kom ons bereik hulle met die evangelie. Dat is vir elke gelovige, elke gezin, een Chinese Bijbel. As jy een Chinese netwerk het, of jy koop gereeld Chinese kos, wat, kom haal meer asseblief. Kom ons evangeliseer die nasies wat op ons voorstoep is. By die deure. By die deure, misschien kan jy inzoom op my phone, is daar ook vir elke ouwe sticker, wat sê made in China, maar wat jou gaan onthou, made for China. Ons is een kerk gemaak vir die heidene nasies. Ons is een kerk gemaak om die verlossingsdade van Jesus te verkondig. Dis ons DNA. Dis ons geestelike bloed wat deur ons loop. Dis waarmee ons bezig is. Ons is nie bezig om op voorblaaie van koerante te wees, of bezig om allerhande dinge te doen nie. Ons is nie bezig om kerk te bou, of kerk te plant, of kerk te wat ook al te speel nie. Ons taak is om mense te vertel van die redding in Jesus. En daarom hierdie aksie. Ons wil jou uitnooi. Kom kerk in Suid-Afrika. Kom ons word wakker saam met die Chinese kerk. Kom ons verstaan iets van God wat ons weggeruk het. Uit duisternis na 'n wonderbare lig. Kom ons kyk en hou ons prioriteite in die hemel soos die Chinese kerk. Kom ons vat die wereldse swaar kry en die wereldse turmoil en die wereldse vervolging met een smile, met een danksegging, omdat ons doen wat God wil hê ons moet doen. Dis ons uitdaging. Kom kerk. They are made in China. You are made for China. Het ek 'n amen daarop? Is jy gereed om saam met my die verlossingsdade van Jesus te verkondig? Is jy gereed? Sal jy saam met my opstaan om te sê, Here, ons is gereed? Kan ons in aksie, in beweging bid? Sal jy opstaan, jylle daarin teen ons, wat nou die verlossingsdade van Jesus moet verkondig? Kan ons hande vat? Kan ons sê, Here, ons is gereed hiervoor? Here, ons kom as kerk na u toe. Ons kom staan, Here, want ons wil gereed wees vir die opdrag wat u vir ons gee.
Die mandaat is nie meer bij Israël, die mandaat is nou bij ons. En die mandaat is om gehoorzaam te wees, want hulle sal luister. Hy het ons weggeruk uit duisternis, hy het ons ingesit in wonderbare lig. Ons sit aan die voete, Here. Ons wil gehoorzaam wees, ons wil evangeliseer. Oral waar ons gaan, wil ons vertel van die grootheid, wil ons die naam besing, wil ons die dade verkondig, omdat die goed is en omdat die groot is en omdat die ons God is. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat ons nie in duisternis leef nie, maar dat U ons weggeruk het en dat U vir ons een mandaat gegee het. Dit is ons mission song. Dit is die lied wat ons wil sing in hierdie wêreld. Here, ons wil gehoorsaam wees. Ons wil opstaan. Ons wil hande vat met die wêreld rondom ons en gehoorsaam wees aan U. Ons eer U as ons God en ons koning. Amen.